baie welkom by vandagse oordenking. Ek hoop dit gaan goed met julle allemaal. Vir die mense in Potchefstroom Oosgemeente, baie welkom, maar ook vir die mense daar buiten wat saam met ons ingeskakel is. Ons het gehoor van mense elders in die land, sowel as internationaal wat van ons oordenkings kyk. En baie welkom aan julle allemaal. So, vandag gaan ons weer kyk na die boek van Hosea. So, ons het laatst week gekyk na Hosea en die weke voor dit het ons ook deur die profete gegaan. Ons is nog so bietjie om te gaan, die groot profete lê nog voor ons, soos Jeremia, Jesaja en Daniel. Maar ons het nog een klein profeet oor, Micha ook oor. So, vandag, Hosea ons eers. Ons gaan saam lees Hosea 4. Ek lees net vir ons om tyd te spaar, ook net die drie fokusverse waar ons gaan kyk. Maar ek wil julle asseblief aanmoedig om die video eers nou te stop en dan eers die hele hoofstuk van Hosea, hoofstuk 3, te lees. Excuse, hoofstuk 4, nie hoofstuk 3 nie. Hoofstuk 4. Lees eers die hele hoofstuk 4 deur, aandagtig, en dan gaan ons verder met die oordenking. Ek gaan net vir ons die drie fokusverse lees. So, die fokusverse is vers 1, 6 en 14. So, die tema van vandag se oordenking is, laat God se woord en gees ons bring tot 'n persoonlike kennis van God self. Dit is die tema van vandag. So kom ons kyk wat sê die woord vir ons. Hosea 4 vanaf vers 1, 4, 6 en dan uiteindelik die laaste vers, vers 14. Israeliete, luister na die woord van die Here, want hy kla die inwoners van die land aan. Omdat trou, liefde en toewyding aan die wil van God in die land ontbreek, het die vervloeking, valsheid, moord, diefstal en egbreek hand oor hand toegeneem en is die vergieting van onskuldige bloed aan die orde van die dag. Dan lees ons saam vers 6. My volk gaan onder omdat hulle nie aan my toegewy is nie, omdat jy jou taak om hulle aan my toe te wy verwerp het. Verwerp ek jou as my priester, omdat jy die wil van jou God verontagsaam het, verontagsaam ek die priesters wat onder jou dien. Dan vers 14 lees ons saam die laaste deel van die vers. Maar die wat nie op my waarskuwings agsla nie, sal vernietig word. Ons lees net tot daar. Soos ek sê, die tema van vandag is laat God se woord en sy gees elkeen van ons bring tot 'n persoonlike kennis van God. So, broers en susters, kinders in die Here Jesus Christus. In ons vorige boodskap uit Hosea 1 het ons gehoor hoe ons die Here of hoe baie mense en die volk ontrouheid aan die Here beskryf. En hoe die ontrouheid uitgebeeld word in die vorm van 'n huwelik tussen die profeet Hosea en die prostituut. En daarom roep die Here ons om getrou te wees aan hom en ons self volkome aan hom toe te wy, aan geen ander afgode nie. In Hosea 4 hoor ons vandag verder hoe die volk aan God ontrou is. Dit klink in hierdie hoofstuk asof hulle dit nie net kan regkry om getrou aan God te wees nie. Wanneer ons die hele hoofstuk lees, dan sien ons daar is iets daarvan, dat die mense regtig sukkel om getrou te bly aan God. En dit bring ons by 'n belangrike vraag. Wat dink jy? Hoe kan mens dit regkry om getrou te bly aan iemand? Hoe dink ons, kan ons dit regkry om getrou te bly aan iemand? Daar kan heel wat verskillende maniere wys waarop ons dit kan regkry of probeer regkry. Een van die sterke motiverings om getrou te bly aan iemand of iemand anders is wanneer jy daardie persoon opreg liefhet. Wanneer jy iemand regtig opreg liefhet, dan wil jy by hulle bly. Dink maar aan enige verhouding, enige huwelik. As jy daardie persoon regtig opreg liefhet, wil jy by hulle bly. In Hosea 4 hoor ons dat daar nog 'n belangriker motivering is wat ons kan help om aan God getrou te bly. In vers 1 hoor ons dat die Here Israel aankla daarvan dat hulle
aan hom ontrouw is. En nie net die Israëlieten is skuldig daar nie, baie keer is ons ook daarvan skuldig. Maar hy gaan verder en hy sê dat hulle hom nie lief het nie. En dat hulle nie kennis het oor hom nie. En wanneer dan nie liefde en kennis is nie, dan sal baie min mense getrou wees teenoor 'n ander. Hieruit leer ons dat die getrouheid, liefde en die kennis baie nou aan mekaar verwant bly. Met ander woorde, ons sal kan sê dat ons getrou sal wees beteken om die persoon lief te hê en om die persoon te ken. Maar wat word hiermee bedoel? Watse kennis word hiermee bedoel? En geliefdes, dit is die wonderlike ding. Dit is 'n persoonlike kennis. Die kennis wat hier bedoel word en waarvan gepraat word in die teks, is 'n persoonlike, intieme kennis. Hierdie kennis is nie maar net sommer net 'n algemene, 'n waarheid. Die woord wat hier met kennis vertaal word, gaan oor 'n spesifieke soort kennis. Dit is 'n intieme kennis. Jy ken die persoon so intiem. Dis hoe ons die Here moet ken. Ons moet hom intiem ken, soos wat hy ons intiem ken. 'N Ware persoonlike intieme kennis van God is wat ons nodig het. En geliefdes, dit bring ons dan direk by die vraag, op watter vlak is ons kennis van die Here? Waar is ons kennis oor die Here? Is ons kennis van God bloot platonies of bloot net feite wat ons hoor om ons? Is dit apatiese kennis? Iets wat ons gehoor het by ons vriende of ons ouers? Iets wat ons gehoor het by ander mense? Is ons kennis van God iets wat ons lees op sosiale media, of is dit iets wat ons net raak lees in 'n boodskapje op die internet? Iets wat nie regtig 'n impak maak op ons lewe, is kennis wat ons tweedehands kry. Wanneer ons dink aan situasies waar iemand iets moet uitvind oor 'n situasie wat afgespeel het, sal jy eerder by die persoon self wat betrokke is die ware antwoord kry, as wat jy skinderstories na die tyd hoor, op die kantlyn. Dieselfde met hierdie kennis. Maak ons werklik regtig waar tyd om kennis te kry met God? Of is ons besig om aan die kantlyn in te kom met kennis wat tweedehands is? Iets wat jy nie kan werklik eers vir jouself toe eie nie, want dit is nie jy wat dit tot die besef gekom het nie. Dis nie die Heilige Gees wat jou gelei het om die waarheid daarvan te verstaan nie. Dis maar iets wat jy gehoor het. Die kennis van God wat vers 1:14 van praat, is 'n diep kennis. Dis 'n kennis wat jy alles weet. Wel, nie alles nie, maar jy weet baie. Want ons kan nie alles van God verstaan nie. Maar dis diep, intieme kennis. Dit is nie bloot maar net 'n oppervlakkige, platoniese kennis. Ook nie maar net 'n kennis gebaseer op die ervarings van ander mense nie. Dis 'n kennis wat gebaseer is op jou eie ervaring. Op ons eie ervaring. Dis die kennis wat gebaseer is op my ervaring wat wanneer God nie maar net 'n God is nie, maar wanneer God jou God word. Wanneer jy persoonlike kennis oor God het, wat niemand van jou af kan wegvat nie. Dis niemand anders se kennis behalwe jou eie oor God nie. 'N Tipiese kennis van God waarvan geen mens jou kan ontneem nie. 'N Kennis wat verdiep en wat jou verhouding met God verder verdiep. En ongelukkig skiet ons baie dikwels tekort aan hierdie kennis van God. En wanneer ons nie hierdie kennis van God het nie, is dit so maklik om te verval in ontrouheid en ongehoorsaamheid aan die Here. Geliefdes, dit is slegs die genade van God dat ons God se woord kan hoor, dat die Heilige Gees om rondom ons sondige gedagtes, begeertes en denke en ons onkunde kan draai en in ons harte kan kom.
geliefdes, en dit is wat ware kennis en persoonlijke verhouding met God beteken, om so diep en om te vertrou en te glo en te verstaan. En die kennis strek ook oor die kennis van ons verlossing in Jesus Christus. Deur die krachtige werking van die Heilige Geest in ons, kan ons verstaan wat die verlossingswerk voor ons elkeen beteken. Die Lam van God is voor ons geslag, om ons te red. Wanneer ons hierdie kennis het, wil ons verder hierdie kennis verdiep. En wil ons van harte na God luister. Persoonlijke kennis help ons om getrou te bly. Kennis help ons om te fokus op God. En geliefdes, daarom laat ons erns maak met ons verhouding met die Here, dat ons verdiep in hierdie kennis. Dat ons bid dat die Heilige Gees ook in ons harte kom verandering bring, dat ons meer van die Here wil leer, sodat ons ook uiteindelik ons verhouding met God kan verdiep en getrou kan bly aan God tot hy weer kom. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, dankie dat ons die voorbeeld kan sien van hoe om getrou te wees aan U. Dat het nie maar net oppervlakkige kennis is wat ons nodig het nie, maar dat ons kennis, intieme kennis met U nodig het. Here, ons bid dat die Heilige Gees ons sal laat smag en meer daarna toe dryf om intieme kennis met U op te bou. Dat ons nie sal afhankelijk wees van ander mense se tweedehandse kennis nie, maar kennis van U wat ons eerstehands opgetel het. Dankie dat ons die voorbeeld weer kon sien uit Hosea uit, en dankie vir wat U vir ons beteken. Dankie vir die kennis wat U tot nou toe vir ons al gegee het. En ons bid ook dat die kennis verder en nog meer ons kan lei om een verdiepte verhouding met U te kan hê. Dat ons altyd getrou sal bly aan U. Ons bid het in die naam van Christus, ons verlosser en zaligmaker. Amen. Jesus, baie dankie dat julle by vandag se oordenking weer ingeskakel het. Mag 'n goeie naweek vir julle almal wees en ons sien julle volgende week terug weer met die reeks oor die profete. Goed gaan.